moeg van die intellektualisme van goed moeg van se lang moeg van chopas sensitiwiteit sielsiek van horkheimer moeg van wokou bembe nachal chomsky ek was moeg van die intellektualisme van goed ek wou hardloop die in die noordkap lê verby griekwa stad grobler shoop appington keimos kakomas bofadder ag genuis ek wou hardloop en hardloop tot in mamma se huis Sy so skryf Linthia Julius. Sy het in Kimberley grootgeword en filosofie studeer aan die Universiteit van die Vrystaat. Sy skryf haar gedigte in die taal van haar omgewing, die sogenaamde Oranje-Rivier Afrikaans, waarin talle Nama-woorde opklink. Tiana Ferris noem haar gedigte rauw en eg. Linthia Julius verwoord veral die soeke na identiteit in 'n rasbehepteland. Sy stel dit so in die titelgedig van haar bundel, Uit die Kruis. Ek was te kruis om 'n Kimberley kalle te wees. Te glad om op braakgoed te wees. Te gemeng om wit te wees. Sy is 'n opwindende nuwe stem in Afrikaans. Daniel Hugo is aan die woord. Baie welkom by ek wou nog sê, die program waarin ons gesels oor gedigte met digters. Ons is vandag hier in die biblioteek van die Pretoria se Buiteklip, die Pretoria Country Club. Dit is 'n pragtige boeke, ou boeke. Maar vandaag is zelfs ik met de jong dichter, Julius. Lencia, bij welkom. Dank je dat je mee genooit, Daniel. En het is bij lekker om jou hier te hebben, want jij was de eerste winnaar van de Afrikaanse afdeling van de Afbob Poëzie -competitie. En dat zal altijd naar in mijn hart blijven, altijd, altijd. En die goede gevolg van dit alles was dat je eerste dagbundel verscheen, die Kroes. Ja, aprilmaand, bij... ja, bij Quella. Bij Quella is het ja. verschenen. Het julle verander sedert jy die kompetisie gewen het? Ja, die mense dink nou ek is famous en ek dink ek is famous, sê. Maar daas baie mense wat ook vir jou link stuur dan s'n jou naam daar en dan dink jy, o, okay, daai mens weet van my. Maar uh, dit is nog hulle aanpassing en nou die dag toe ek in die boekwinkel staan, voel ek soos 'n vreemde mens se boek wat op die rak is. Dit's nog nie ingesink ja. as my eie boekie. Die titel van jou boek is Uit die kroes. Ja. Watter kruis is dit? Ek kom uit kruisemens, kan dit ook sê na sismelt kruis van ellende, daai kruis wat jy uitkom, maar ek is uit die kruis, uit die stereotype van kruiswes en wat mense sê kruis dink jy, daar het dit gekom en jy het gevorm wie jy vandag is. Jy wou ook om jou hare te laat reg uitpak. Nee, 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 dis ou tyd. Ons doen nie meer reg uit hare nie. Ja. Jy het gestudeer. Jy studeer nog steeds. Ja. Vertel. Ek doen nou mee in myn kreatiewe skryf by die Universiteit van die Vryheid, maar weens COVID kon ek nou nie aangaan hierdie jaar nie. So ek gaan eers nou weer volgende jaar aangaan met die meesters in Afrikaans en Nederlands by ja. die IFE. Wie is jou dosenter daar? Uh, Henk Pieters en François Bot. Ja. ja. So dis 'n kursus met jy klasse bywen en 'n tesisus moet skryf of hoe word dit? Ja, die klasse is een keer 'n maand en jy moet ook jou tesisus skryf en op die ou end 'n boek uitgee. So dan kom nog 'n boek. Hoopelik. Dig binne? Ja. Maar ek sukkel baie met vorm. Ek het nie geweet dit is so moeilik nie. <laughs> ja, dit is ek ek, ek sukkel baie met dit, maar ek wil leer so. Ja. Maar wat bedoel jy met vorm? Met ritmes en al daai klomp goed wat jy nie weet verstaan in die dig, ens tot jy diep in dit gaan nie. <laughs> en dan sien jy, o, oh, okay, ek sukkel met dit. Uh, hoe het jy begin skryf? Van die moet mense wil praat oor goedie. Ja? Ja, so tuisdeker skryf dat wat ek gevoel het. Gesye ou hoe jy praat, dis selfs alsit ek in die beminde vas, ek slaan toe. Ek kan nie sê hoe ek regtig voel nie, veral goed wat na in my is. Mm -hmm. En dan um, dit was my manier om seker maar te praat, teer te skryf. Nee. Nou van jou beminde gepraat, die gedig waarmee jy die eerste afpop kompetisie die Afrikaanse afdeling gewen het gaan jys oor hom. Ja, dit gaan oor hom. En hier's ander ook wat, maar sye naam staan net hierdae, maar diene is nou met sy naam. Met sy naam. Sal jy die gedig lees asseblief? Ek lees het het vir dit vir julle. Dit is op bladsy 48. Vir Eljero. Allerliefste, ek stuur vir julle please koel my want niemand sal 'n student wat broukus blameer nie. My maat sielf moet ry pleeg en hy hoor hulle geword. Nou maak niket nie die, die duiwel stil hier en wyn bring hy die waarheid na drie. En as jy pjaal stuur tog Johanda. En as jy kom bring tog jou hutte. Nie om mond nie. Ek weet jou mond verstommer goed wat breek is. Bring jou arm en 'n been. Jou bene dra my as my oë glas is. Pjaal tog. Kom tog. Ek weet nie. Ek weet nie of sy al ry gaan wees nie. Uit weer goed dinsel wees nie. Ek is bang. Ek gespang is dood. Ek gespang se lewe en sy stoot. Bel toch, kom toch. Ek gee dit eety me. Ja, dit bly baie mooi, hè. Dankie, Taniel. En dis natuurlik 'n toespeling op Breit Breitenberg se gedig. Ek stuur vir jou rooibosstuf, ja. Ja, alle liefste, ek stuur vir jou rooibosstuf. Wat ek ook baie van hou is die Afrikaans, die oorannie reef Afrikaas wat jy mense hoor in hierdie gedig. Byvoorbeeld daai uitdrukking goed wat breek is. Ja. Dit is tipies. Ek het in Namibi grootgeword, so ek ken dit. Ja. Eh, uh, skryf jy doelbewus in daai dialek? Daar is strekse vorm van Afrikaans? Ja. Nee. Ek het eintou uit die Kroes eerste leesverslag gekom van die keerder af dousei party goed sê ek anders as byvoorbeeld in die een gedig sê dit sy lyk uit gaan ken en hy sê dit is bietjie anders as stel en as ek my kom kry dan sê iemand anders vir my o dit is die, hoe ons dit pra praat die, of soos ons praat dan sal ek besef okay dit is eie aan die Noordkaap maar nie bewusstellik besef ek dit die. maar nou soos met die intellektualisme van goed wat hulle praat soos hulle in die Makwaland praat die het ek dit sou geskryf om sou gelees te kan word. Ja, ek sou graag wou hê mense moet dit lees, maar daar's 'n paar ronge uitdrukkings daarin. Ja. Waar het jy groot geword? Ek is in Kim, in Springbok gebore en ek het in Kimberley skool geword en ek het daar skool gegaan tot ek gaan studeer het, maar my ma la bly nog in Kimberley. Dis interessant dat daar nou 'n hele oplewing is van digters wat in Kaapse Afrikaans skryf. Sou jy dit ooit waag om dit te doen? Ja. Nee. Ek voel jy moet ook skryf aan wat vir jou bekend is. Ek het nie 'n banal wat by ekaapenaar sê vir almal as hulle baie om jou sit. Ons het nou net die dag die gesprek gehad. Hulle sê makafs so maklik. Ek sê kaps is nie maklik nie. As jy nie van daar is nie, dan is daar goed wat jy moet die hele tyd vra ekskuus tog. Wat bedoel jy sodat ek sal dit weg? Ek dink en ek dink dit sal nie eg wees as ek van die Noord-Kaap wil probeer kap skryf nie. Elancia, ek goue nog verder uitvra oor 'n hierdie noodkabs Afrikaans ja. van jy skryf wat jy ook praat maar uh, ons kan net hierna verder gaan bly ingeskakel vir ek wou nog sê baie welkom terug by ek wou nog sê voordat ek die gesprek voortsit met Lindsay Julius Luisteres eers na 'n resensie deur Nini Bennett oor Jolene Phillips se digbundel Bintang. Vandag is ons saak oor Bintang deur die digter Jolene Phillips en keurig uitgegee deur Iman Resources. Jolene se debuutratspraak is bekroon met die IE debietprys en daar is reik halsend uitgesien na haar tweede bundel, een wat gestaan sou doen aan die beloftes wat Jolene geskep het. Van Bintang het net 'n restaurant, Bintang's Cafe, in 'n weggooi opmerking oorgebly. Die laaste strandloper. Die wondere bogen my rasels in legendes rondom die koeivrou Bintang, wat in die tweede deel van die 19de eeu geleef het, te ondersoek. Die spreker skep effektiewe vraal rondom Bintang en vertel van haar lewe in haar grot. Die leser maak kennis met Bintang se gesin, wat sy noodgedwonge is verlaat vir die inlying in haar tradisionele inisiasieritus. Maar hierdie oorgang na volwasse wording is uitdagend. Haar broer en kun sterf en sy vertrek op haar persoonlike pelgrimstog na 'n grot. Die karakters wat in hierdie epiese gedig voorkom, bykspreek as Farah en Delemntang. Bentang is goed bekend met die natuur en seelewe en as strandloper weet sy presies hoe om te oorleef uit die see. Dit is 'n ongewone en komplekse bindel. Die rekonstruksie van Bintang se identiteit word geskets in 'n beeldspraak wat met die see en die grot verband hou. In die tweede helfte van die bindel maak Lord Monticelli 'n reisiger wat plante en diere ken en opskryf sy opwagting. Bintang ontvang hom na grot. Lord Monticelli het ook 'n helper, Klaas, wat verskeie tale magtig is en as bemiddelaar tussen Lord Monticelli en Bintang optree. Daar is ondertone van 'n erotiese aantrekkingskrag tussen Bintang en Lord Montigue, maar dit is vir die leser om te besluit of hulle wel 'n verhouding gehad het. Hierdie is 'n ryk bundel, 'n boek wat die volhardende leser sal beloon. Bintang se samensmelting met die natuurelemente lei tot heelwat mooi nuutskeppings, of anders gestel, nuwe, oorspronklike woordsamenstellings vir die digter geskep het. Die bundel wemel van simboliek, Bintang self, waar die see haare livre belangrike bydra tot slawedigkuns en tot die verryming van die Afrikaanse koevariëteit. Uiteindelik, na die katarsis van Bintang se enigmatiese bestaan, vind ook die spreker berusting oor haar identiteit in die hede, in 2020, in sy skryf. Ek moet vrede maak met my ironiese vel en op 'n vrye briefe deur jou aan myself te skryf. Op ho dink ek kan daarmee van myne inheemse geskiedenis koop. As bindulus Bintang 'n kragtour, een wat 'n bydrae lewer tot ons geskiedenis, argeologie, maar veral die rykte onginnig van die digterlike taal. Baie dankie, nee nee. Denise, as dit gepraat oor die taal waarin jy skryf, sou ek sê jou moedertaal. Ja. Dit het natuurlik baie Namma invloed nog. Ja kan jy sopas van die naamwoorde gee. Soos as jy sê nou maar jy sê oom Ahmed vir jou bietjie tee oor laat van die koppie, oor laat van die koppie dan sê jy mami gau my, laat vir my oor. Disetronetjie. Jy sal nooit sê Lamborghini, ons sal sê tronetjie. Daai wat as iemand se nek so vulles wat die vulles aangepak is, dan sê ons is ku. <laughs> en uh, vleis is skit om uit jou maag uit lekker te leg as koulag. So dan profunde julself som in ander provinsies vra die mense in nou ware jy nou gesê dan moet jy nou eers verduidelik want jy's naalsal nou so gewoond dit is hoe dit in jou huishouding ook gepraat word veral my maat nog baie sulke woorde wat sy ja. gebruik Is daar enige behoefte by jou om Nama te leer? Ek het 'n groot behoefte. Ek moet dit doen. Al probleem is net ek kan nie nou eers in Springbok gaan bly by die mense wat my ouma met in kontak kan sit nie. So daar is iemand op Springbok wat die taal onderrig. Ja. Wat ek kan by gaan sit en leer. Lens hier op bladsy 81 is daar 'n gedig. Wat sal jou ma sê waarin hierdie nama agtergrond baie duidelik uit na vore kom? Wat sal jou ma sê? Han sê jou ma gesverlif op Panama kwakant. Een met kruishare en 'n geel vel. Een wat ken van goeie en suurdeegbrood, van skotteltjie was en vuurvertrek. Een wat soms wil nog glo in die Here God. Almuts het twyfel as hy teenoor mense kyk. 'n Kokerboom in klipsweetkind. Met woekerdrome wat tans so sarhare, maar wat klensierig en hartseer ly. Een wat maklik bang is, dan weer sterk, vrou geword, maar tog ook kind bly. Gaan sê jou ma, jy's verlief op 'n makwa kind, 'n klipsweetkind gebore in Korloport, en kom vra my weer. 'n gedig binne uit die kruis wat onlangs verskyn het. En waaroor ons vandag praat, open met 'n klomp gedigte wat teruggaan in die geskiedenis. Teruggaan na die Koi mense aan die Kaap toe die Hollanders hier gekom het en na die slawe. Musjie spesiale navorsing doen daarvoor. Ek het gesit met boeke en boeke. Ek hou van domvollere onderwerpe en dan moet ek meer gaan lees en ek wou meer weet, nie die bietjie wat ek hele leerlinge mense nie genoeg op skool nie. In dan sê hulle nee, hulle wil ook nie die goed bespreek nie want net nog rakie kinders kwaad vir mekaar. So ons doen 'n klein stukkie en ek wou weet wat het dan gegaan uit. Hoe was die vrou? En ek het met baie dik boeke gesit. En deur dit gegaan stukkie vir stukkie en karakters ook daartoe gekom wat ek net ja. genoem het. Ja, een van die boeke wat ek gelees het is Karel Schoeman, Kinders van die Kompanjie. Ja. In die bundle op met 'n gedig met die titel Sara. Sal jy die gedig lees asseblief? Daai een dat die man hierdeursus se skotteltjie was water gesit. My arms kraal gemaak om dit wat in my baar gegroei het. Gedink aan wat nog voor lê. En jy self een kan skaai vergeet hoekom jy my jou, jou gekraam het ram gegee vir oulas gevra vir watter god ook al oor is om die kindsterre toe te vat om die asem so snoote die kind te sug my vingers 'n ribbekas om haar lyf gemaak haar vol stoei en stoei en toestil die grond in met my hande gaan grau houtboor brand gemaak soos 'n bakselbrood haar gees die nag ingesoon my liggaam gelig toe gevat sodat die stilte kon kom sodat ek die stilte kon word. Ja, dis die vermoë om jou in te leef in 'n historiese figuur, maar mense verander natuurlik nie. 'n Vrou van wat 300 jaar gelewe, gelede geleef het, het dieselfde emosies nog as iemand wat vandag lewe. Ja, hoe meer goed verander om meer blyle die dieselfde sê hulle ja, mos. Ja, ja. Dan sê ja, net hier na Geselsus verder. Bly geskakel vir ek wou nog sê. kom terug by ek wou nog sê ek gesels met Linsia Julius sy was die eerste wenner van die Afrikaanse afdeling van die Afpop Poesie kompetisie Linsia jy liever tensy baie verander sedit jy daardie gedig geskryf het ingestuur het na die kompetisie en gewen het intussen het jou digband al verskyn uit die kruis hoe belangrik is dit vir jou om gedigte te skryf ek sukkel om te praat om regtig te sê wat ek voel En ek het net nog altyd aan klank gevind by gedigte skryf. Ek het al kort verhale probeer skryf, maar ek ditsie my afdeling nie. Die die skryf van gedigte kom net baie natuurliker en dit is ook hoe ek meer kan gesê skryf want 'n gedig kan op so baie maniere geïnleed word. En partykeer skryf ek dit sodat jy moet weet maar jy moet ook jy weet nie, maar, maar dit is vir die leser om te besluit eendag. Maar dit is wan hoe ek dryf. Ek Ik ...heb nog nooit reddig mezelf in een ander medium gevonden. Heb je op school al begonnen te schrijven? Niet je. goed. Ik he. heb goed gedaan in opstellen. He. Ik heb gauw van Afrikaanse opstijlen schrijven. Maar dat was maar niet goed wat je schrijft en bij je juffrouw een punt kryf, ...want ik drijf altijd was. en ik so maar bij Afrikaans punten krijg. En dan zet je dat maar weg en je lezen het niet meer. He. En dan, als je nou ouder raakt, ga je maar terug... ...en dan zie je, je hier staat iets wat ik kan in de gebruiken. Dis baie interessant dat jy het nou 'n boek op jou naam en tog volg jy nog kreatiewe skryfkursusse. Ja, ek wil leer. Soos ek nou vroeër gesê het, ek voel van dom voel. as ek in 'n uitklas steur en hulle vra van wille neels en dit klink so natuurlik vir ander mense, maar as jy gaan sit of dokters moet sê vir my ek moet die rym binne in die getyg raak lees. Ons sê ek oek oh, voel nou dom want ek weet dit. So ek wil my geskenk wat ek gekry het gaan beter maak. Lees jy graag poesie? Ek lees altyd poesie. Wat? Ek het nou hy een boek van um, Douglas Kettleus van die as uh, die Italiaanse skrywer wat ek nou heeltap op die vlug gelees het. Hy is skreeus niks. Hy is relatief gevertel het, het, het uh, Latyns uit. Hy is so tongenieties. Ek lees nou dit op die oomblik. So jy lees dan nou nie net Afrikaans nie, maar ook in Engels? Ek kwalif ja. net op een ding fokus nie. Ek wil graag meer kennis opdoen. En ik is bijna lief Afrikaans. Ik koop bijna meer Afrikaanse boeken dan Engelse boeken. Maar ik voel ik wil niet Afrikaanse Afrikaans lezen, ik wil ook Engels lezen. Wat voor Afrikaanse dichter spreekt tot jou. Gert Flokneel. Hij <laughs> is mijn all-time beste, beste dichter. Die is is daar. Ik kan ook wel een namen noemen, maar geert Gert, wat die koek. Ik hoop dat jij hem kan inspireren om weer een nieuwe dichtman te schrijven. Hij vat mij in de kop toen ik het om had gezegd. Toen zei ik om asking for a Julius, maar ik heeft van mijn kop gevat. Zo. <laughs> Maar die verbandes en jy is natuurlik hy skryf oor 'n baie spesifieke omgewing Beaufort West en 'n uh, sekere uh, groep mense daar, dit sal ek maar sê die spoorwegmense. Jy skryf weer oor 'n ook 'n baie spesifieke omgewing die Noordkaap die Oranje rivier omgewing. Ja. Omgeving. Maar daar is net iets omtrent hoe hy goed sê en dan sit ek agterna. Nou laat ons nou baie goed en wat ek nou net kan op die TV sê wat ger oorskryf in die bundelie. Maar vanaf net ek daai bundel gekoop het, ek, dit was nog voorgraats, het my liefde vir sy digkuns net gegroei. Ja. In Beautiful and Bountiful is my gunsteling. Wat dink jy oor die toekoms van Afrikaans? <laughs> Afrikaans gaan nêrens. Afrikaans sal bly geskrewe en gepraat. Hulle kan maar aangaan. Dit gaan nêrens Afrikaans. Ons mense skryf ons wil lees in Afrikaans. Ons publiseer in Afrikaans. Ek waarinebaat hulle dankie. Ek weet net hier gaan nie agter uitgegaan word met die taal wat ek praat nie. Zo weg met jam greer. <laughs> <laughs> Wil jy nie vir ons nog 'n gedig lees nie asseblief? Okay, maat gesê. Maat gesê, my hande is twee gunslingers. Dat die man wat sy witperd met my op wou selle, riter van Skimmelperpan sou word. Maat gesê ek bou rooi baksteen kastele. My ouma is Nagasaki en Hiroshima. Ek moet mans op ons speelgoed maak, hulle op ons toiletpapier gebruik. Gesê my hart was seker iewers in 'n diepvries vergeet. Ek al heel jaar winter, Kersfees sonder kos of hemper, my liggaam galg. My pramma in 'n tempel twee terroriste bomme, my hare skrap nie al. Maatmo ter koffie kook water en rooi polmol vir die mikrogolf gestaan, diep getrek. Gesê mag watter god ook al jy in glo jou genadig wees in die wonderkos loop gee. <laughs> ek neem aan dit gaan oor jouself hierdie. Ja, my ma sê baie koddige goed. Sy het dit gesê, maar sy kan nie onthou dat sy dit het, het sê. Sy <laughs> is so 'n kwaai meisie. Ehm, um, laat ek maar nog nie my my ouma gaan kyk so. Kom Max. <laughs> <laughs> so, ek dink die twee groot temas in hierdie boek is so 'n soort, uh, identiteit soeke en ook daarmee saam soeke na God. Ek sou nie die God een beskou het as 'n groot deema nie. Dit was ie vir my opvallend toe ek dit gelees of geskryf het. He. Ja. Maar soos ek nou hoor jy praat, gaan Ali, tot Samir my kop en ek besef wa van jy praat. Ek sal dan sê in daai opsig stem ek sommer, ja. ek het dit nie so gesien nie. Die identiteit wel. Soms staan daar meer in 'n gedig as wat die digter self weet. Dis ek dink, dis hoekom die digter, ehm, um, lees dit moet alleen by die huis lees en self besluit. Ons ja een van die breinige gedagte vir my is staan vroeg in die middag ouma Trou of Trou ek weet nie presies hoe my dit uitspreek Trou ouma Trou sal jy die gedagte lees Op 'n tyd was ons jagters van wilde diere nou is ons oppassers van bokke en skaap het ouma Trou ver weg gesê So lê die geskiedenis van my mense Hierin lê die geskiedenis van my mense som gevat Hierin wys die gulsigheid van die setlers mens. Hierin sien jy die weë van 'n volk. Hoor nou die woord van die hotnot. Weg, weg kyk hot. Ja, dit is 'n dit is gedreig wat 'n uh, sny, wat wat diep sny. Ek hoor baie van die woord som gevat. Som gevat, ja. Dis slotsom, som gevat in die slopsom. Ja, is dit 'n woord wat jy self gemaak het? Ek het dan om gedink, maar ek dink ek het hom al gehoor voorheen. Ja. Ja, ja. En ja. nou, ek is baie bly dat dit nou opgeteken is, want dit moet nou dadelik nou na die WAD gaan. Jeyti Connections Daniel, ster van 'n geelpos. Ja. <laughs> Linsia, dit was baie lekker om jou te gesels en ek hoop ek kan binnekort weer met jou gesels oor jou nuwe digbon. Baie dankie Daniel en dankie dat jy hier kon wees. Dit was dan terselfdertyd ook die laaste gesprek in hierdie Rex gesprekke met digters in die program Ek wou nog sê, hopelik is ons volgende jaar weer terug.